Goedemorgen, baie welkom bij volgende uitzending. Ons is zo opgewonden dat jy saam met ons ingeskakel is. Vanoggend kom ons bij die laatste deel in ons preekreeks uit Efesiërs hoofstuk 6 wat handel oor die wapenrusting van die kind van God. En vanmorgen sluit ons hierdie reeks af met die thema Doen alles biddend. Trek die volle wapenrusting aan wat God julle gee. Zodat so jullie weerstand kan doen in die dag van onheil. En nadat jullie die strijd tot die einde toe gevoer het, steeds op jullie pos kan blijven. Doen dit alles vir hulle. Wees wakker. Wees waakzaam en volhard in je geloof. En die Heere sal jullie vrede gee. Die baie bekende Amerikaanse president Abraham Lincoln het die volgende gesê oor gebed. I have been driven many times upon my knees by the overwhelming conviction that I had nowhere else to go. My own wisdom and that all of me seemed insufficient for the day. Een van die grootste voorregte wat jy en ek as kind van God het, is die voorreg van gebed. Hierdie voorreg dat ek en jy as kind van God, gebroken mens, sondige mens, onperfekte mens, hierdie voorreg het om met die heilige, perfekte God in gebed te kan kommunikeer. Dat God vir jou en my so belangrik ag, dat hy tyd het dat ek en jy met hom in gebed kan praat. En is dit nie ook hoekom Jakobus 4 vers 8 vir ons die volgende sê, nader tot God en hy sal tot julle nader. Hoe hartseer is dit nie, dat elke persoon wat nie in 'n verhouding met die Here staan nie, nie hierdie voorreg van gebed kan hê of beleef nie. Hulle het nêrens om heen te draai nie, hulle verstaan nie hierdie voorreg nie. Maar selfs meer hartseer en meer tragies as dit, wanneer die kinders van God gebed verwaarloos, wanneer die kerk van die Here Jesus gebed verwaarloos, denk net bietjie hieraan. Ons kan een afkondiging maak en sê volgende vrijdag aand het ons een spitbraai en dit is gratis en verniet en al wat jy moet kom, jy moet net jouself bring en jy kan enig iemand saambring. Ek wonder hoeveel mense sal opdaag, ek het te vermoede dat dit al packed wees. Of ons kan een afkondiging maak en sê volgende vrijdag aand gaan ons een tyd van gebed hê vir ons kerk en vir ons land en vir ons dorp. Dan vraag ek weer dieselfde vraag, ek wonder hoeveel mense sal opdaag. In die afgelope 7 weke het ons in hierdie reeks na die wapenrusting gekyk in Efesiërs hoofstuk 6. En ons het vir mekaar kom sê dat ek en jy as kind van God staan in 'n oorlog. 'N geestelike oorlog wat ons nie kan sien nie. 'N oorlog wat erger is as al die aardse oorlogte wat in die oorlog gesamentlik. En dan het ons na die verskillende items in die wapenrusting gekyk, wat die Here vir jou en my gee, sodat ek en jy hierdie oorlog suksesvol kan stry. Ons het in die eerste plek gekyk aan die gordel van waarheid. Die tweede item was die borsharnas van vryspraak. Dan het ons gekyk aan die skoene van bereidheid en die geloof as skild. En daarna het ons gekyk aan die helm van verlossing en verlede week het ons gekyk aan die woord as swaard van die gees. En dan kom Paulus, nadat hy al hierdie goed geskryf het, al hierdie items vir ons gegee het, dan kom hy in vers 18 en hy sê, nadat ek al hierdie dinge vir julle gesê het en gegee het, soos vir die Here dit vir my gegee het, gee die Here die opdrag, doen alles biddend. Al hierdie dinge wat ons in hierdie vers geleer het, of het nou die waarheid is, of het vryspraak is, die bereidheid om die evangelie uit te dra, geloof, verlossing en die woord, moet dit gepaard gaan met gebed. En ek sal dit my dan net weer eens lees in ons hooftekst uit Efesiërs hoofstuk 6. En ons lees weer eens vanmorgen vanaf vers 10 tot en met vers 18. So kom ons lees saam. Verder nog dit. Soek julle krag in die Here en in sy groot mag. Trek die volle wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle op julle pos kan bly, ondanks die listige aanslag van die duivel. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers in hierdie sondige wêreld.
teen elke bose gees in die lig. Trek daarom die volle wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle weerstand kan bied in die dag van onheil, en nadat julle die stryd tot die einde toe gevoer het, nog op julle pos kan bly staan. Bly dan op julle pos toegerus met die waarheid as gordel om julle heupe, die vryspraak deur God as borsharnas, en die bereidheid om die evangelie van vrede te verkondig as skoene aan die voete. Daarby moet julle altyd geloof as skild in die hand hê, want daarmee sal julle al die brandpyle van die bose kan afweer. Sit verlossing as helm op en vat die swaard van die gees, dit is die woord van God. Doen dit alles biddend en smeek God by elke geleentheid deur die gees. Wees waaksaam, wees wakker en bid gedurig vir al die gelowiges. En ons lees net tot sover. Vers 18 vat dit mooi saam en dit sê vir ons, en ons wil nou gelees, ek wil net weer lees. Doen dit alles biddend en smeek God by elke geleentheid deur die gees. Wees waaksaam, wees wakker en bid gedurig vir al die gelowiges. Ek is seker jy sal met my saamstem dat die wêreld waarin ons leef hardloop teen 'n ongelooflike vinnige pas en tempo. Ek en jy as kind van God is in hierdie wêreld en ons moet bybly met die tye, anders bly ons agter. En die hartseer hiervan is dat baie keer is ons gebedslewe die ding wat in die slag bly. Gebed word deur baie mense en deur Christene afgewater tot 'n paar sekondes van gebed voor ons eet, of miskien as ons opstaan, of miskien 'n minuut voor ons gaan slaap, baie keer net om ons gewete te sus. Buiten vir hierdie geleenthede word gebed gehou vir wanneer ons Sondag by die kerk is of wanneer ons in krisistye is. Martin Luther het gesê, "To be a Christian without prayer is no more possible than to be alive without breathing." Jy sien, gebed is een van die belangrikste dele van ons wandel met die Here. En ek en jy kan nie bekostig om nie te bid nie. John Wesley het gesê, that prayer is where the action is. Iemand het eenmaal gesê, jy kan enige oorlog binnegaan op jou knieë. En die Bybel kom en hy maak dit baie duidelik oor die belangrikheid van gebed. Regdeur die Bybel het mans en vrouens van God tot God genader en God het hulle gebede verhoor. En ons het die groot krag van gebed gesien en soveel gebeure in die Bybel. Kom ons kyk net al 'n paar verse oor gebed. Jakobus 1 vers 5. Kom die Here en hy sê vir ons, as een van julle wysheid kort kom, moet hy dit van God bid en hy sal dit aan hom gee, want God gee aan almal sonder voorbehoud en sonder verwyd. Jy sien hierdie woordjie moet in hierdie vers, wanneer ons wysheid kort kom, dan moet ons dit van God vra. Is nie eintlik 'n opsie wat ons het nie. Die Here se is 'n opdrag wat hy vir ons gee om sê, julle moet dit van my bid wysheid sodat ek vir julle 'n antwoord kan gee in wysheid. 1 Johannes 5 vers 14 en 15 sê die volgende: En nou kan ons met vrymoedigheid na God gaan. Hoe gaan ons na God toe? Ons gaan na God toe deur gebed, omdat hy ons gebede verhoor as ons enige iets volgens sy wil vra. En aangesien ons weet dat hy ons gebede verhoor as ons iets so vra, weet ons ook dat ons kry wat ons van hom vra. Jy sien, God se wil is perfek. En wanneer ek en jy die gebed en smeking volgens sy wil vra en bid, dan sal hy vir ons gee wat ons vra. En dan seker die hoogtepunt van gebed is in 1 Tessalonisense 5 vers 17. Waar Paulus skryf en hy sê vir ons, bid sonder ophou. Nou in hierdie vers van Efesiërs 6 vers 18, die laaste deel in ons reeks, die kern waarna ons gaan kyk vanmôre, is daar drie dinge wat vir ons belangrik is in hierdie vers. En die eerste ding wat vir ons uitstaan in hierdie vers is, doen alles biddend. Maar verder gaan hy en hy sê, smeek God by elke geleentheid.
Maar dan gaat hy ook aan en hy sê, wees waakzaam of wees wakker. Kom ons kyk net 'n bietjie na hierdie drie punte. Die eerste punt wat ek wil hê ons moet by stilstaan vanoggend is, doen alles biddend. Wanneer ons die Nuwe Testament lees, dan sien ons dat die gelowiges gedurig by mekaar gekom het om saam te bid. Dink maar net wat gebeur het met die geboorte van die kerk. Kyk wat sê Handelinge 1 vers 14. Hulle het almal eensgesind volhard in gebed. En die vrug en die uitvloeisel hiervan was die uitstorting van die Heilige Gees op gewone mense. En vir die eerste keer het mense van verskillende tale die evangelie in hulle eie taal gehoor. Mense het daarna met vrymoedigheid die woord van God verkondig. En die vrug daarvan is dat ek en jy ook vandag in die 21ste eeu die woord van God in ons eie taal kan lees. Die wêreld het die evangelie met krag ontvang. Paulus skryf oor gebed amper in elke brief wat hy geskryf het in die Nuwe Testament. En hy praat die hele tyd oor voorbidding vir die gemeentes, die gelowiges, die kinders van God, maar hy vra ook gedurig vir voorbidding vir hom. En was dit ook nie maar die opdrag van Jesus gewees nie? Kyk wat sê Matteus 7 vers 7. Jesus kom en hy sê vir ons die volgende. Hy sê, vra en vir julle sal gegee word, soek en julle sal kry, klop en vir julle sal oopgemaak word, want elkeen wat vra ontvang, en elkeen wat soek kry, en vir elkeen wat klop, sal oopgemaak word. Jy sien, wanneer ek en jy as kind van God, tot God bid, dan moet ek en jy tot hom nader met die gesindheid van ek is mens en hy is God. Ek is onperfek en hy is perfek. Ek het nie die vermoë om enig iets te doen as het nie is vir hom nie. Hy is die enigste levende God. Hy is die enigste een wat die volle prentjie sien van dit waaroor ek bid. Hy is reeds in die toekoms en hy weet elke gebeur wat in die toekoms sal gebeur. En met hierdie gesindheid, met 'n bereidheid om onsself te onderwerp aan God, moet ek en jy na God toe gaan, ongeag hoe sleg dinge lyk. Met vertroue en geloof moet ons na die Here toe gaan. Nie in die fisiese nie, maar in die geestelike. Want ons weet dat die woord van die Here vir ons sê, God is gees. En hy weet wat gaan gebeur. Hy het sy beloftes in sy woord vir ons gee waarop ons kan staan. Die woord van die Here sê, in die laaste dae sal mense die Here aanbid, nie op hierdie berg nie, maar in waarheid en in gees. Ons kan alles biddend doen, want die God tot wie ons bid is almagtig. En kan baie meer doen as wat ons ooit kan bid of droom. Efesiërs 3 vers 18 tot 20 bevestig dit weer te sê, mag julle in staat wees om saam met al die gelowiges te begryp hoe wyd en ver en hoog en diep die liefde van God strek. Mag julle sy liefde ken, liefde wat ons verstand te bowe gaan, en mag julle heeltemal vervul word met die volheid van God. Aan hom wat deur sy krag wat in ons werk magtig is om oneindig meer te doen as wat ons kan bid of dink. Die grootste antwoord waaraan jy kan dink as 'n oplossing vir enige situasie kan nie opweeg teen die antwoord wat God kan gee nie. Maar tweedens kom Paulus en hy skryf in vers 18 en hy sê, nadat hy gesê, doen alles biddend, kom en hy sê, smeek God by elke geleentheid. Ek en jy moet 'n lewe lewe waarin ons onsself dissiplineer om met God te kommunikeer. Dat ek en jy nie op 'n plek kom waar ons eers al ons eie planne begin maak nie, maar dat ons eerstens na God toe gaan in smeking en in gebed. Romeine 15 vers 30 sê, ek versoek julle dan dringend broers,
In die naam van onze Here Jezus Christus en op grond van die liefde van waar die Heilige Geest kom, strij saam met my deur vir my te bid. Ek en jy moet elke geleentheid gebruik, hoe klein of hoe groot, moet ons gebruik om te bid. Paulus versoek die Romeine om saam met hom in hierdie vers te strij in gebed. En in hierdie reeks het ons vir mekaar kom sê, en ons het mekaar gedurig kom herinner, dat hierdie oorlog waarin ons is nie 'n teepartytjie is nie. Hierdie is 'n realiteit en dit is 'n baie gevaarlike plek. Dit is 'n geestelike oorlog. En ek en jy is ons nie voorbereid is nie. En ons het nie die Here aan ons kant nie, dan kan ons nie hierdie oorlog stry nie. En daarom sien ons hierdie dringendheid by Paulus en om te sê, smeek God by elke geleentheid, doen alles biddend. Waarom is daar so 'n dringendheid by Paulus? Ons kry die antwoord in iets wat hy in die vorige hoofstuk in Efesiërs gesê het. Efesiërs hoofstuk 15 vers 16 en 17. En hy kom en hy sê die volgende, maak die beste gebruik van elke geleentheid. Want ons lewe in 'n goddelose tyd. Moet daarom nie onverstandig optree nie, maar probeer te weet te kom wat die Here wil dat jy moet doen. Jy sien ons moet by elke geleentheid wat ons kry, tyd maak om te bid. Om vir die Here te vra, Here, wat is u plan? Waarmee is u besig? Wys vir my sodat ons kan deel wees daarvan. Dit is wat dit werklik beteken om hierdie geestelike stryd te wees. Wanneer ons die Here erken in elke situasie, tot hom nader in elke situasie, dat hy tot ons nader in elke situasie, om met dringendheid die Here te smeek deur gebed. Ons moet dringend bid vir die kerk van die Here Jesus Christus. Ons moet met dringendheid bid vir verlore siele, dat hulle tot bekering kom. Ons moet met dringendheid bid vir die vervolgde, bid vir die vervolgde kerk. Ons moet met dringendheid bid vir die leiers van ons land. Ons moet met dringendheid bid vir die leiers van ons kerke. Ons moet met dringendheid bid dat die evangelie suiwer verkondig word. Ons moet met dringendheid bid vir ons families en ons vriende. Ons moet met dringendheid bid vir ons gemeentes. En ons moet met dringendheid bid vir onsself dat ons sal staande bly. Maar in hierdie dringendheid in gebed is die derde ding, dat ek en jy moet waaksaam wees. Hier is 'n orde wat sê, wees waaksaam en bid. Ek en jy moet altyd op die uitkyk wees vir die aanval van die vyand. In die aand voor Jesus se kruisiging was hy in die tuin. En hy kom en hy sê vir sy disippels, eerstens, sit hier terwyl ek gaan bid. En dan later sê hy vir hulle, bly hier en waak saam met my. Ek gaan bid, waak julle saam met my, wees wakker, wees op die uitkyk. En toe Jesus weer terugkom nadat hy gebid het, het hy sy disippels aan die slaap gekry. En dan sê hy vir die volgende woorde vir hulle in Matteus 26 vers 40 en 41. Kon julle nie eens 1 uur saam met my waak nie? Waak en bid sodat julle nie in versoeking kom nie. Die gees is gewillig, maar die vlees is swak. Jy sien, ek en jy as kind van God kan nie bekostig om onverwags betrap te word of aan die slaap gevind te word nie. Ons vyand kan nie wag om 'n geleentheid te kry om verwoesting in ons lewens te saai nie. Hy is daarop uit. En die probleem is nie die Here. Die probleem is nie dat die Here, wanneer ons aan die slaap gevind word en die verkeerde paai loop, dat die Here ons nie sal vergewe nie. Maar die probleem kom in dat die skade wat ons aan onsself doen wanneer ons onverwag betrap word, die skade wat aan ander mense gedoen word, die skade wat aan die kerk gedoen word, aan ons families, dis hierdie skade wat die Here wil hê ons moet verhoed. Want jy sien, elke keer wanneer 'n gelowige val, is daar ongelooflike skade. Skade vir 'n jaar, skade vir 'n maand, skade vir 'n jaar, 10 jaar, skade aan ons getuienis, skade aan die gemeente, skade aan ons bediening. En daarom kom Paulus en hy sê, wees wakker, wees waaksaam, wees skerp.
Moet nie deur die vijand aan die slaap geraak word nie. Ons moet op ons pos bly, soos die Romeinse soldaat. Die keizer kon om enige tyd oproep en partymal moes hy vir 'n dag, vir 2 dae wakker bly, gereed om te gaan veg, gereed vir enige moontlike aanval. Want ek en jy moet onthou, dit is oorlog. In die tye wanneer dit rustig en stil lyk en ons raak op ons gemak, wanneer dit geestelik goed mag gaan met ons, dan moet ons op ons hoede wees, ons moet wakker wees, want dan kom die duivel en hy val ons aan. Genesis 4 vers 7 sê die volgende: Wag daar nie vir jou blydskap as jy goed doen nie. As jy nie goed doen nie, die sonde wag jou in daar buite en hy wil jou in sy mag kry, maar jy moet oor hom heers. En hoe heers ons oor hom? Eerstens deur alles biddend te doen. Om daarna wakker te wees, waaksaam te wees en God te smeek deur gebed. Paulus maak dit duidelik dat hierdie oorlog is 'n realiteit. Ons moet wakker wees in hierdie stryd. En ek wil afsluit met hierdie mooi gedeelte in Jakobus 5 vers 16 tot 18 wat die volgende sê, vers 16. Bely julle sondes eerlik teenoor mekaar en bid vir mekaar sodat julle gesond kan word. Die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. Elia was 'n mens net soos ons. Hy het ernstig gebid dat het nie moet reën nie en die land het dit 3 jaar en 6 maande lang nie gereën nie. Toe het hy weer gebid en die hemel het reën gegee en die aarde het sy oes opgelewe. Jy sien Jakobus kom en hy skryf oor Elia en hy sê Elia was 'n mens net soos jy en net soos ek. Maar hy kom en hy bid en vir 3.5 jaar is daar geen reën nie. Kan jy imagine die krag wat in daardie gebed was omdat hy gebid het tot die enigste lewende God en die God tot wie Elia gebid het is dieselfde God tot wie ek en jy bid. En toe hy weer bid, toe het dit begin reën en die land het sy oes gelewe. As ek en jy as kind van God die krag van gebed besef, dink ek ons as individue in die kerk sal baie meer ernstig wees met gebed. Hierdie is 'n uitdaging vir jou en vir my om ernstig te word met gebed. Ek en jy is in 'n oorlog, die Here het ons opgeroep en ek en jy het ja gesê die oomblik toe ons vir Jesus ja gesê het. Nou kom die Here en hy gee vir ons al hierdie items in die wapenrusting om hierdie stryd suksesvol te stry. En dan kom die Here en hy sê, nader tot my in gebed en ek sal tot julle nader. Mag jy 'n liefde vir gebed ontwikkel? Mag jy ongelooflike tye saam met die Here in gebed ondervind? En mag jy die krag van gebed beleef wanneer God antwoord op ons gebede? Amen. Kom ons bid saam. Here, ons sê vanmôre vir U uit ons harte uit dankie, Here, dat ons wat gebroke en sondige mense is, hierdie ongelooflike groot voorreg het, Here, dat U vir ons die geleentheid gee dat ons met U kan praat. En dankie, Here, dat wanneer ons tot U nader sê U woord, sal U tot ons nader. Here, my gebed vir myself en vir elkeen wat kyk is vanmôre, is dat ons 'n liefde en 'n passie sal ontwikkel vir gebed. My gebed is, Here, dat ons die krag van gebed in ons persoonlike lewe, in ons gemeentelewe en in ons land sal ervaar. En Here, mag U vir ons bederf, Here, met ongelooflike wonderlike tye wanneer ons tot U bid. Mag die getuienisse van soveel mense in U woord wat gebid het en tot U genader in gebed, Here, mag dit ons aanspoor, Here, om ook soos hulle te bid. Ons sê vir U so dankie vir dit. En ons bid dit in Jesus naam. Amen.